In 'n land waar nie net die moordsyfers van die hoogste ter wêreld is nie, maar ook ander vorms van misdaad soos kapings en huisinbrake, boesem die polisie ongelukkig nie meer veel vertroue in nie. Soos ons weet, gaan die Suid-Afrikaanse polisiediens swaar gebuk onder sy eie probleme, veral wat sy senior bestuur betref. Sedert 94 is net 2 van 7 nasionale polisiekommissarisse nie onder 'n wolk van omstredenheid weg nie. Die res, soos Jackie Selebi en Ria Pieja, is tot hulle skande afgedank. Die omstrede aanstellings hou ook nie op nie. Pas is onthul dat die nuwe hoof van misdaadintelligensie self 'n kriminele rekord het. Dink vir 'n oomblik daaraan. Die baas van die eenheid in die polisie wat inligting moet invorder om boewe en syndikaate vas te trek, staan self onder verdenking. Dit is ons hoofbesprekingsonderwerp vanaand. Baie welkom by Kyknet Verslag. Ons begin met hierdie berig van Jacques Broederick. Dit gons na berigte dat die nuwe waarnemende hoof van die polisie se misdaadintelligensieeenheid self 'n misdaadgeskiedenis het. Beide die Sondagkoerant en City Press en Rapport berig dat hy skuldig bevind is aan oortreding van die nasionale padverkeerswet en dat hy onhegtenis geneem is vir die besit van gesteelde goedere. Voorts het hy blykbaar een van sy juniors operationeel ontplooi sodat hy by die se vrou kon kuier. Die nuwe intelligensiehoof, generaal-majoor Pat Mokoshane, het glo ook nie die nodige sekuriteitsklaring vir die posisie nie. Volgens 'n senior konsultant by die Instituut vir Sekuriteitsstudies, Dr. Johan Burger, wil dit voorkom asof Mokoshane aangestel is direk na 'n vergadering tussen die waarnemende polisiekommissaris, luitenant-generaal Lesetja Motiba, en die Umkhonto we Sizwe Veteranenvereniging. Dit lyk dus of die veterane besluit het wie die pos moet kry. Mokoshane het kort na sy aanstelling aangekondig dat alle operasionele lede van die intelligensieeenheid vanuit al hoofkantoor in Pretoria na verskillende polisiestasies oorgeplaas gaan word. Dit sou hulle glo in staat stel om meer doeltreffend te wees. So 'n skuif sou egter lede wie se identiteite beskerm moet word blootgestel het. Die proses is stopgesit nadat die beamptes gedreig het om te staak en vakbonde daaroor wou hof toe gaan. Burger sê dit lyk of Mokoshane so wou plek maak vir sy MK vertrouelinge. 'n Mens maak die afleiding dat hierdie man net 'n verskoning is om misdaadintelligensie hoofkantoor te suiwer van mense wat dalk in die pad kan staan van die mense wat hy graag daar wil aanstel. En dit klaarblyklik kom ook uit daardie vergadering van die MK veterane en dit lyk vir my daar was lede van die ou intelligensie afdeling van die ANC ook daar betrokke. Burger sê Mokoshane se aanstelling lyk baie na 'n poging deur die Zuma-kamp om beheer oor die polisie se intelligensiestrukture te verkry. So kan die ANC se leiersverkiesing in Desember dalk beïnvloed word. My bekommernis is dat in die proses om die leierskaps, die uitkoms van hierdie leierskapskompetisies te bepaal, is hulle bereid om die instrumente van die staat wat hierdie ander goed moet bekamp, misdaad en geweld, is hulle besig om te vernietig. Wat beteken die bietjie vermoë wat ons nog gehad het, gaan ons nou in totaliteit verloor. Wat beteken ons gaan die stryd teen misdaad en geweld baie vinnig verloor as hierdie proses baie langer voortgaan. Ek weet nie of ons die luukse het eintlik nog om te wag tot die leierskaps verkiesings in Desember nie. En steeds by die onderwerp van die polisie. Die onafhanklike polisie ondersoekdirektoraat, oftewel OPOD, het skokkende statistieke bekend gemaak oor die groot getal beamptes wat hulle aan wangedrag skuldig maak. Die onafhanklike polisie ondersoekdirektoraat het van deesweek verslag gedoen oor die eerste 6 maande van die vorige boekjaar, dis April tot September verlede jaar. Die publiek het in hierdie tyd nie minder nie as 3313 klagtes teen polisielede ingedien. Hiervan was 1900 klagtes oor aanranding deur beamptes. Sterftes in polisieaanhouding het met 50% toegeneem. Sterftes weens polisieoptrede het weer 'n toename van 30% getoon. Die direktoraat het ook 714 klagtes oor die gebruik van dienswapens ontvang en 51 klagtes van verkrachting, 61 klagtes van marteling, 66 klagtes van korrupsie en 63 klagtes van wangedrag deur polisielede. Hiervan het die direktoraat 508 sake na die nasionale vervolgingsgesag verwys. Tot dusver het die NVG egter met net 8 sake voortgegaan. Die direktoraat se hoof, Robert McBride, het weer eens aan die parlement gesê die polisie wag op benodig dringend ekstra befondsing. Die adjunkte redakteur van Rapport, Inge Keene, sluit nou by my aan. Inge, hierdie nuwe aanstelling van Pat Mokoshane het rooi ligte laat aangaan oral en duidelik het julle by Rapport ook gevoel dit moet afgelope Sondag groot op die voorblad wees.
Wat is die grootste dingen wat vir julle daar bekommer, behalwe dat hy self 'n misdaadrekord het? Ja, kyk, die feit dat hy, jy kan nie 'n pos in die polisie hê as jy nie absolute onbesproke rekord het nie. Dit dui daarop dat jy nie respek het vir die hele proses van die reg nie. Die manier hoe hy aangestel is, jy weet, skielik na hierdie vergadering met die met die MK-veterane, is baie kommerwekkend, want ek dink inderdaad is Johan Burger reg, dat dit waarskynlik verband hou met president Zuma en sy kamp se planne om vir Nkosazana Zuma, of wie ook al hulle kies, in die leiersverkiesing in December aan bewind te kry. En die probleem is, dit is nou die hoeveelste keer dat daar iemand aangestel word wat nie geskik is nie. Ons het nie altyd voor die tyd geweet nie, maar in ieder geval weet ons dit. Dit laat ook natuurlik vrae ontstaan oor die waarnemende hoof van die polisie, want hy het nou pas daar oorgeneem by Gamotse Paslane, maar as dit op sy wagbeurt gebeur, dat hierdie ou aangestel word, dan moet jy vra, is hy dan nou ook ingekoop in een of ander sinistere plan? So, dis baie kommerwekkend, en jy weet, dit is nou die een plek, ek dink nogal misdaad en werkskeping, jy weet, en om jou ekonomie aan die gang te kry, so waarskynlik die twee mees kritieke dinge wat ons in hierdie land, of probleme wat ons in hierdie land het. So, ons kan nie nog een fout maak met die polisiebestuur wat nie boven denken is. Maar hierdie man het nie goed afgeskoop nie. Pat Makushani is redelijk onder beleg. Kyk, ek dink die soeklig wat die media daarop geplaas het, nie, die onthullings, hierdie onthullings het beslis druk geplaas. Ja. En dis natuurlijk ook om die media daar moet wees. Dit is een van die min instellings wat nog werk en wat nog dophou wat gebeur. Ja, dis die wagond. Koop sê, ek sien hulle en ek haal aan, dis verstom dat het so moeilik is om 'n permanente hoof aan te stel vir die polisie. Ja, want ons is steeds net waarnemende hoofde. Dis nie so moeilik nie, as jy werklik gaan soek na 'n goeie getroue polisieman wat ernstig is oor die werk en die kundigheid het om die werk te doen. Ek is seker daar is sulke mense, maar dis miskien mense wat nie die regte deentjie wil sing nie. En ek dink dis wanneer jy 'n handlanger wil aanstel, dat dit so moeilik is om iemand te kry wat regtig vlekkeloos het en regtig die regte kwalifikasies het. Ek sien Oopot, ons het nou gesien die syfers wat bekend gemaak is, en een van die kommerwekkende syfers is daardie 51 klagtes van verkrachting wat teen polisielede aanhangig gemaak is. Dit moet iets sê van tot waar hierdie type, hulle mense amper sê, verrotting strek. Absoluut. Ek dink van bo af het ons swak leierskap. En jy weet, as jy 'n ordentlike polisiemag wil hê, wat jy nodig het, is goeie kwaliteit rekrute wat baie goed opgelei word en wat dan onder leiding werk van leiers wat werklik erns maak met polisieering en wat 'n goeie voorbeeld kan stel. En dis nie net die polisiehoof nie. Dis ook die stasiebevelvoerder. Dis ook op elke vlak die hele bevelstruktuur van die polisie moet onbesproke wees. En wanneer jy dit verloor, dan verloor jy dissipline. En jy plaas mense, deur hulle polisieman te maak, plaas jy hulle in 'n magsposisie. Jy gee vir hulle 'n baie klomp mag en baie verantwoordelikheid. En as dinge dan skeef loop, dan loop dit lelik skeef. Inge, baie dankie. Ons wil later verder met jou gesels oor 'n ander onderwerp. Bly asseblief by ons. Bly gerus ingeskakel. Ons gaan net hierna voort.